Wat 'n wonderlike voorreg is dit om in die naam van ons Heiland en Saligmaker Jesus Christus die nasie van Suid-Afrika, Afrikaans sprekende mense te bemoedig en aan te moedig. Ek wil u vra, as u dalk vriende, families, bekentenisse het wat in die buiteland is, Suid-Afrikaners, in Nieu-Seeland, in Australië, miskien in Europa selfs, baie van ons mense werk mos nou in die Arabiese skiereiland, Kanada, Amerika, waar ook al hulle self bevind, maar u is nie seker of hulle nog steeds inskakel by Afrikaanse bediening nie, dat u miskien vir hulle sal bemoedig om hierdie boodskappe te luister, in Afrikaans. Dit is 'n wonderlike ding wat ek van u vra. Ek vra dit vir u in die naam van Jesus Christus. Sy naam is Heilige Wierook, wat voor ons uitgaan na die Vader se teenwoordigheid. Sy naam betree die Vader se teenwoordigheid om vir ons te begelei. Sy naam is soos 'n salf wat genesing en troos bring. Sy naam het die krag van verlossing. Sy naam is soos 'n put van vreugde. Sy naam is soos 'n rivier van vrede. Sy naam is golwe van geregtigheid. Die naam van Jesus Christus is die anker vir ons gedagtes en verbeelding. Die naam van Jesus, wie die liefhebber is van ons harte. Kom ons bid. Vader, dankie dat U aan ons 'n naam gegee het, verskaf het. Die naam bo alle ander name. Die enigste naam onder die hemel waardeur mense gered kan word, die naam van die Seun van God, Jesus Christus. Seën ons nou, my God, in die lees van die woord, laat die woord 'n werklikheid word, lewendig, die Gees van God self, wat 'n saad van geregtigheid sal nalaat, word verheerlik in ons midde, my God, in Jesus kosbare naam bid ek. Amen. Volk van die Here, ons wil onmiddellik wegspring en ek wil lees uit die boek van Jeremia 30 vers 5 tot 9 en ek sit nog steeds hier dieselfde gedagtes voort om u te versterk en te bekragtig in die oortuiging ons is die mense wat nou te midde 'n verdraaide wêreld moet lewe waarin die duiwel besig is om te woed. En ek wil 'n bietjie perspektief bring sodat ons kan besef dit mag 'n bietjie onaangenaam en ongemaklik en ongerieflik raak vir ons hier waar ook aan ons onsself vind in die wêreld, maar meer spesifiek die ongerief en die ongemak gaan in Israel manifesteer. Daar is woorde wat 'n werklikheid moet word in as belewenis vir die Jode en hierdie opsomming wat ek nou gaan lees maak dit vir ons bekend. Jeremia hoofstuk 30, ons lees vanaf vers 5 en tot en met vers 9. Hier volg die boodskap wat die Here vir Israel en Juda gegee het. Die Here sê, ek hoor hoe my volk uitroep van angs. Daar is vrees en nie rustigheid nie. Laat ek jou 'n vraag vra. Kan mans babas in die wêreld bring? Nou waarom staan hulle dan soos 'n vrou in kraam? Hande op hulle heupe, bleek in die gesig.
Nog nooit in die geskiedenis was daar al ooit so 'n verskriklike tyd nie. Dit is 'n tyd van moeilikheid vir Israel, ook bekend as Jakob. Maar op die ou end sal hulle daaruit gered word. Daardie dag sê die Here, die Almagtige, sal ek die juk breek wat op julle nekke is en julle boeie verwyder. Geen vreemdeling sal meer oor julle baas speel nie. Hulle sal my, die Here hulle God, dien. Ek sal ook 'n koning aanstel uit die nageslag van Dawid. Laat my toe om vers 7 in die Engels te lees. How awful that day will be. No other will be like it. It will be a time of trouble for Jacob, but he will be saved out of it. Ook bekend as the days of Jacob's sorrow. Nou die oorsprong vir die ontstaan van hierdie dag, waarvan God self sê, met betrekking tot hierdie dag, nog nooit in die geskiedenis was daar al ooit so 'n verskriklike tyd nie. In die Engels, how awful that day will be. No other will be like it. Die dag wat daar van beskryf word, is nie 'n 24 uur periode nie. Dit is 'n tydperk waarin die nasie van Israel, die regering van die Jode, die IDF, Israel Defense Force, Israel Air Force, Israel Naval Force, Israel Battalions, wie ook al hulle weermag en leer is, gaan gebring word op 'n punt waar hulle magteloos, kragteloos, weerloos is teen die oorweldigende oormag van 'n bedreiging wat hulle gaan betree. Dit het begin. Vir nou is dit die beginfases, 7 Oktober 2023, en tot dusver wen hulle die hele tyd. Hulle wen die hele tyd. Maar daar kom 'n punt waarin die Esegiel 38, Esegiel 39, alliansie van nasies wat Rusland, Iran, Turkye, Sudan, Libië, hierdie lande gaan kom met die ondersteuning van die Verenigde Nasies en hulle gaan Israel oorweldig. Dit is 'n dag wie en wat se ontstaan en beginpunt deur die woorde van Iso gespreek was. Dit is die ontkieming, dit is die kiem van hierdie dag wat nou betree word. Die dag wat genoem word, die dag van Jakob se droefheid, die dag van Jakob se moeilikheid, die dag van Jakob waarin hy sal uitroep vir hulp en selfs die sterkste krygsman sal soos 'n swanger vrou in barensnood gesien word. Maar die skrif sê baie duidelik, maar op die eind of die ou end sal hulle daaruit gered word. Nou ja, die dag van Jakob se moeilikheid. Rondom Israel is 'n klomp islamitiese lande. Die probleem met
'n vereniging van gelowe, spesifiek die vereniging van die Joodse oortuiging, die Islamitiese oortuiging en die Christengeloof, is daar in die skrywe, in die skrifte, meer spesifiek in die uitleef van die geloofsoortuiging, is daar te veel teenstryd. In die Bybel en in die Islamitiese skrywe is daar persoonlikhede wat aan ons bekend gemaak word. 'N Antichrist, wat hulle noem 'n Dajjal, en 'n Imam Mahdi, wat hulle noem 'n Christus. Maar in die Bybel praat ons van 'n vals profeet en 'n Antichrist. Nou, die Dajjal en die Imam Mahdi is in die Bybel Christus en die Antichrist. Teenstrijdig. Daar is geen algemene fondasie om op te staan nie. Onmoontlik, onverzoenlik. So hierdie poging van Paus Francis om 'n groot religious reset te doen, waarin al die geloewe 'n eenstroming word, is 'n klug. Dit sal nooit werk nie. En dit gaan daarop afstuur dat die nasie van Israel geïsoleer word. En die nasies van die wêreld gaan hulle self verbind om teen Israel en in Jerusalem te kom, om hulle te vernietig. Die enigste manier van redding vir hulle, die enigste poging van verlossing vir hulle, sal kom uit die hand van die verskyning van Jesus Christus. Wanneer sy voete op die olyfberge sal neerkom. Wanneer hy sal kom met die heilige engele en die heiliges om Israel te red. Maar hoe skaar ons onsself in hierdie tyd van Israel se moeilike dae? As ons as gelowiges, Christengelowiges, glo dat die Bybel die woord van die Here is, dan kan ons geen ander handleiding toepas behalwe dit wat die skrif sê ons moet doen. Wanneer ons in die boek van Openbaring lees van die ruiters op perde met die breek van die eerste paar seels op die boekrol wat Christus uit die hand van God die Vader vat, dan word die beskrywing van hierdie ruiters op perde aan ons oorgedra volgens die kleure en die eienskappe van die ruiters. Nou, die kleure van die perde word gesê is 'n wit perd, so 'n wit, die wit is nie eintlik wit nie, dis eintlik so 'n half groenerige kleur. Dan is dit 'n rooi perd, 'n wit perd, 'n rooi perd, 'n swart perd, wit, rooi, swart of groen. Rooi, swart, wit, groen, rooi, swart. Die snaakste en eienaardige ding is dat hier dieselfde kleure is in die vlag simbole van die islamitiese lande wat vyandig gesind is teenoor die nasie van Israel. Is die Here besig om iets aan ons te verduidelik wanneer dit praat van die wit, groen, rooi, swart kleure van die ruiters op perde en dan die vla van hierdie islamitiese lande? Want dit is grotendeels hierdie islamitiese lande met die ondersteuning van hulle wat in die verleiding en die dwaling van die draak is. Nou praat ons van nie islamitiese lande, maar ondersteunend van islamitiese lande.
wat dan teen Israel gaan kom, om hierdie bewoording een werkelijkheid te maak, dat daar een dag, waarvan daar nog nooit van tevore so 'n dag was. En hierdie dag word genoem die dag van Jakob se droefheid en Jakob se moeilikheid, maar God red hom daaruit. Hy sal daaruit gered word. En hierdie dag se ontstaan begin met die woorde van Esau. En Esau is een van die groot bydraers tot die ontstaan van die mense volk wat later islamities sou word en dan 'n gepaste beweegruimte kan verskaf vir die draak en sy kwaad en sy grimmigheid en toornigheid. Esau is 'n groot bydraer tot die ontstaan van hierdie nasie. En dit is die woorde van Esau. Esau spreek woorde met betrekking tot Jakob. Jakob en Esau is tweelinge. Hulle kom met dieselfde baar deur hulle ma, Rachel. En Esau se woorde is in sy onmin en sy jaloesie en sy haat van sy broer. Op die tyd toe Isaac die vader baie oud was. Hy is nou al blind en die twee broers het 'n onderhandeling gehad vir die oordrag van geboortereg en daarna was Esau effens spyt en in sy haat en sy onmin spreek hy hierdie woorde: die dag dat ek moet treur vir die afsterf van my pa is naby. Dit is die woorde van Esau met betrekking tot Isaac. Sodra dit verby is, dan maak ek my broer dood. Ek sal hom moor. Ek gaan hom doodmaak. Nou vir 'n tweeling broer, om so te voel, omtrent sy eie broer, sy tweeling broer, is baie, baie sleg. En die woorde wat gespreek was, omdat hy val binne in daar die konteks, as 'n voorouder van die mensdom, in hierdie spesifieke geval, die mensdom wat nou 'n groot bydrae gelewer het om die nasie van die islamitiese lande te vestig. Daardie woorde het so saad geval in die geesteswêreld. En die saad het vrugbare grond gevind en ontkiem en het sterk gegroei oor die jare, oor duisende jare. En nou is die bevolking van islamitiese mense dik. Dit is 'n groot bevolking. En die DNA, die literêre DNA van daardie woorde, moet 'n werklikheid word. Dit is hoekom daar geen genade is van 'n islamitiese kant teen 'n Jood nie. En dit is hoekom hulle soveel geweld uitoefen teen die Jode. Daardie woorde moet 'n werklikheid word en die werklikheid van daardie woorde word afgespreek op 'n dag wat genoem word die dag van Jakob se droefheid, Jakob se moeilikheid, waaruit hy gered moet word en verlos moet word en God beloof so redding. So, ons is toeskouers aan die uitspeel van hierdie toneel. Wat moet ons doen? Dit is vir ons 'n verpligting om in te tree ernstig in voorbidding en intersessie. Sien wat sê die skrif in Psalm 24. Daar is 'n gesag van hulle wat strewe om soos Jakob van ouds te wees. Wat was Jakob se strewe? Jakob het 'n belang gehad en 'n begeerte gehad vir die geboortereg. Wat was die geboortereg? Die geboortereg was die handeoplegging van die vader Isaac, wie dit ontvang het van sy vader Abraham, om die Heilige Gees teenwoordigheid en salwing van God se guns oor te dra. Dit was Jakob se verlange,
sy begeerte, sy strewe. Nou kom ons lees. Psalm 24, dan sien ons hoe ons hier die mense te hulpe kan wees. Sien dat hulle dag van benauwdheid en moeilikheid en droefheid aangebreek het en hierdie woorde van moord teen hulle nou een werklikheid begin word. Ons begin met die gedagte van die besitreg van die aarde. Die aarde behoort aan die Here met alles wat daarop is, die wêreld en alles wat daarop lewe. Die fondamente van die aarde het hy, die Here, in die oseane gelê en dit op die riviere gevestig. Dit is die besitreg. Dit is ook die bestuursreg oor die nasies en die mense van die nasies. Dit behoort aan die Here. Ons wie Christen het, is, ons het 'n buitengewone voorreg van guns. En om hierdie guns uit te oefen, gaan 'n sekere dissipline van ons verg. Hier kom die dissipline. Wie mag opklim teen die berg van die Here? Wie mag staan in sy heilige plek? Net hulle wie se dade onskuldig, wie se denke sonder bybedoelinge is, wat nie bedrog pleeg nie en nie eed valslik aflê nie. Kom ek lees dit in die Engels. He who has clean hands, a pure heart, and who does not trust in an idol or swear by a false god. Nou, dis Christene. Christene se hande is skoon omdat dit gewas is in die bloed van Jesus. Christene se harte is suiwer omdat hulle harte die troon van Christus is. Christene kyk nie na afgode nie, omdat Jesus alleen God se toonbeeld is vir ons. Ons het hierdie guns, hierdie voorreg in geloof en dus het ons die voorreg om die heilige berg uit te klim en te staan in die teenwoordigheid van die Vader. Maar wat verskaf dit aan ons? Hoor wat sê dit. So 'n persoon, so iemand sal die seën van die Here ontvang en God sy redder sal aan hom reg laat geskied. So lyk die mense wat hom dien en die God van Jakob aanbid. Engels, such a person will receive the blessing of the Lord and vindication from God their Savior, or salvation or righteousness from the God of their salvation. This is the generation of those who seek God, who seek your face like Jacob did. So Jakob het iets gedoen wat 'n guns en 'n seëning aan hom oor laat dra. Maar dit kos hom 'n prys en die prys is dat sy broer daardie woorde geuiter het. Nou word sy broer se woorde 'n werklikheid deur hierdie islamitiese mense. Hulle wil die Jode moor, net soos Esau sy broer wil moor. Nou staan ons in die plek waar ons net soos Jakob dieselfde ding wil hê, maar Jakob het hulp nodig. Sien? This is the generation of Jacob that seeks the Lord. Sela. Daai woord Sela sê, wag so 'n bietjie, moenie haastig vorentoe gaan nie. Probeer uitvind wat jy nou net gelees het en verstaan. Kom ek maak dit baie duidelik. Jakob is in die moeilikheid. Israel is in die moeilikheid. Jerusalem is in die moeilikheid. Die Jode is in die moeilikheid. Dit verg van ons om in te tree. Want dit wat Jakob bekom het, het ons bekom. En die wyse wat toegelaat het dat ons dit mag deel, is aan ons verskaf deur Jakob. Nou sê die Bybel, wanneer ons na God streef soos Jakob na God gestreef het, sal dieselfde aan ons oorgedra word. Die hemelse poorte sal oopgaan. Die hekke van geregtigheid, die oerhekke sal oopgaan vir ons en guns en heerlikheid en mag en krag sal aan ons oorgedra word. Tot wat het doel? Tot die doel van die verryking van die koninkryk van God, maar ook om in te tree vir die nasie van Israel op hierdie tydstip. Kom ons bid saam. Vader, ons lig ons stemme en harte op na U toe.
in die besef dat Jakob is in moeilikheid, dat die nasie van Israel 'n tyd van droefheid betree, omdat hulle oorweldig word deur hulle vyande wie hulle wil moer en doodmaak. Net soos Esau van ouds. God, ek vra dus vir u, in die kosbare naam van Jesus Christus, dat u het aan ons vermaning nagelaat, bid julle vir die vrede van Jerusalem. Ons bid nou, Here, vir vrede, die vrede vir Jerusalem, vir die Jode, vir hierdie volk, Here, van Jakob, wat u guns dra. Tree in op 'n magtige manier. Laat daar oor ondersteuning deurkom vir Michael en die engele wat Israel en die IDF ondersteun. Breek die band van ongeregtigheid, Here. Breek die juk van hulle skouers en die nekke af, Here. Maak hulle vry, red hulle, open hulle ore, gee verstand aan hulle harte, help hulle om uit te roep en sê, Hosanna in die hemel, geseend is die koning wat kom in die naam van God. Vader, ons dankie en ons seën u vir wat u vir ons gedoen het deur Jesus Christus. En ons strewe is nou dat u dieselfde sal doen vir Jakob. In Jesus naam bid ek. Amen.